Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Jesus sê in Johannes 15 vers 12: Dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle liefgehad het. As ek vandag vir jou sou vra wat die kern is van enige verhouding, sal meeste mense se antwoord wees dit wat ons vir mekaar doen. Die realiteit is egter dat die kern van enige verhouding nie lê in wat ons vir mekaar doen of die dinge wat ons vir mekaar gee nie, maar eerder in hoeveel ons van onsself vir iemand anders gee. Die grootste geskenk wat jy vir iemand kan gee, is jou onverdeelde aandag. Wanneer jy iemand in die oë kyk en jou onverdeelde aandag vir daardie persoon gee, is dit iets wat in wese vir hulle sê: ek waardeer jou. Wat jy te sê het, is vir my belangrik. Wat mense meer wil hê as enigiets anders in hierdie lewe, is ons onverdeelde aandag. Hulle wil weet dat hul gedagtes saak maak, dat dit wat hulle sê saak maak, dat hulle lewens saak maak. Jy sien, niks kan jou tyd vervang nie. Kinders het nie meer goed nodig nie. Hulle het jou tyd nodig. Huwelike het nie meer goed nodig nie. Dit het jou tyd nodig. Vriendskap het nie meer goed nodig nie. Dit het jou tyd nodig. Soek geleenthede om jou onverdeelde aandag te gee aan die mense wat deel is van jou lewe. Dit is die grootste geskenk wat jy vir iemand kan gee. Dit is egter nie iets wat vanself gaan gebeur nie. Jy gaan geleenthede moet skep om dit te doen. As jy dit in jou skedule moet inpas, doen dit. As jy Netflix, Facebook of TikTok tyd moet prysgee, doen dit. As dit beteken om goed wat in die huis moet gedoen word uit te stel, doen dit. As jy opofferings moet maak, doen dit. Doen wat jy ook al moet doen om jou onverdeelde aandag te gee aan die mense wat deel is van jou lewe. Here, help my om te onderskei wanneer en hoe om my tyd aan ander te gee. Mag ek altyd U wil bo my eie begeertes prioritiseer. Gee my wysheid en krag om met 'n blye hart te dien en 'n seën te wees vir die rondom my. In Jesus naam bid ek dit.